Parodieer, soos geskryf deur Teerlig. Pondok. Paradoks. Dans hulle in klops. Heimlike wete waar hulle is daar net grys. Gedenk verlede en herkoms uit plantasiehuise. Oorgelewerde trots, al wat hulle nou nog dra. Pondok, houthuis op Indus, parabioties, dans hulle die katak. Armstes van die armes van hulle herkoms hier verplant. Afkoms tradisioneel uitgelewe in sarong en besighede, uitgeslape onderhandelaars met hulle eie unieke gode. Pondok, hartebeeshuis, parakleet, dans hulle in sitees, verlede vergete, jaag hulle droombobbels van rykdom na. Geskiedenis oorgelewer aan patois geskiedskrywers, slegs spikkels van geloof, ligpuntjies in hulle bestaan. Pondok, witte, parallaks, dans hulle die malende, valse indrukke van hulle oorsprong oordrewe. Geen of min oorgelewerde geskiedenisverhaal, opgeblaaste arrogansie van laaste bravade kreet. Pondok na kastele, paralogie, dans hulle in toi atoi, lewe in dwaas van politieke fantasie wat na Utopia lei. Geen verlede, geen hede, geen toekomsdrome nie. Gemengde kleure, reformeer, herstruktureer, herstruktureer in parodie. Dit was Parodieer, geskryf deur Teerlig, gelees deur Margaret Bennett.